Dan zei ik, praat vanmorgen met meneer Frans Lotz. Hij is die schoolhoofd bij Nico Malan Hoërskool in Iemandsdorp. Frans, ik weet dat jullie door een rowwe tyd gaan. Ek het gisterand of nou die aand gehoor, daar is 'n 5-punt plan wat by die skole ondersteuningsgroep nou voorgestel gaan word na skole toe. In Vox het daar 'n skrywer geskrywe oor die geweldige onderbreking wat daar op hierdie tyd in die onderrigplan is. Nou, dit bring by my nou die eerste vraag van ons op, en dit is, op hoe wyse kan ouers wat by die huise is, nou die skooliere, hulle kinders help ondersteun om by te kom tot en met die isolasietyd nou verby is? David, ja, ek dink ons is in 'n baie vreemde tyd. Niemand weet regtig wat is die antwoorde nie. En ek dink almal beproef maar hier iets en daar iets. Maar ek dink my raad aan ouers sal wees om in routines te bly. Ek dink dis baie baie belangrik. Jy weet, as jy skooltyd aan is, is daar 'n klok wat lui, daar's 'n horlosie wat afgaan vroeg in die oggend en so aan. En ek dink dis baie belangrik. Ek dink ouers moet laat hulle kinders in routines bly, nie tot 1 uur in die oggend sit en flieks kyk en daai tipe goedjies nie, nie tot laat slaap in die oggende nie. Jy weet, staan op, trek jou klere aan, eet ontbyt, gaan normale tye aan met 'n bietjie skoolwerke, 'n bietjie navorsing. Daar's ongelooflik baie goedjies op die internet en op TV en op radio waar hulle kan betrokke wees met skoolwerk. So routine dink ek is baie baie belangrik. Ek dink ek is ook 'n baie baie goeie tyd vir familietyd. Ek het 'n paar artikels daar gelees en dit lyk vir my mense kan weer met mense begin kommunikeer, wat eintlik wonderlik is. Ek dink leestyd is ongelooflik belangrik, en gelukkig met die selfstudie moet die kinders lees, en ek is baie opgewonde daaroor. Ek dink ons gaan baie voordeel daaruit trek eerder as nadeel. So ek glo daar's baie positief op in hierdie tyd. Ja, ek hoor ouers wat hulle kinders ondersteun. Ek hoor van ouers wat hulle kinders huiswerk laat doen. Ek hoor van kinders wat nie te gelukkig is om hulle routine van rustig wees te onderbreek om huiswerk te doen nie, maar dis baie kinders is mos net maar so. En ek hoor ook aan die ander kant, Frans, van kinders wat toegang het tot internet en oplees en werk, en aan die ander kant weer kinders wat nie internet het nie en nie regtig baie data het nie, wat in hierdie tyd half 'n bietjie gehok is wat dit betref. Ek dink dit is die groot uitdaging waarmee ons sit. Ons probeer hard om van ons kant af met kinders kontak te maak. Gelukkig dink ek omtrent 90% kinders het een of ander medium van kommunikasie met 'n selfoon, WhatsApp'e. So ons kry nogals redelik werk deur, maar daar gaan natuurlik wees die wat nie sulke toegang het nie. Ek glo ons sal nog kan opvang. Ek dink nie ouers moet bekommerd raak nie. Soos ek gesê het, ek dink as kinders kan lees, en lees kan mens met tydskrifte en boeke ook by jou huis, dan gaan hulle definitief inligting optel, en die kinders is aanpasbaar. So ek glo ons is nog nie te laat om die jaar te red nie, met goeie insette van die onderwysers af en met hulle ondersteuning van die huise af kan ons nog 'n sukses maak hierdie jaar. Ek dink, Frans, by sommige huise is dit half rof in hierdie tyd, omdat gewoonweg as ma wegwerk of pa wegwerk, is altyd nou by die huis, en die kinders het hulle sport en hulle aktiwiteite en hulle vriende, en nou is almal net in die huis, en dat dit vir al sommige huise meer as ander dalk 'n bietjie challenging is. Die hartseer kant ook is dat daar van die huise is waar daar middelgebruik is, of waar daar agressie is, of waar daar van hierdie goeders is wat dit vir huise kan baie moeilik maak. En ek dink as hierdie tydperk verby is, gaan ons almal op 'n manier ook maatskaplik maar 'n bietjie meer moet ondersteun as normaalweg. Maar ek dink die meeste ouers in hierdie tyd besef hulle het 'n verantwoordelikheid om die kinders te help, nê? Ek glo so, en ja, nee, daar's baie uitdagings, daar's baie vrae, daar's baie onsekerhede nog, maar ek glo met op ons knieë te bly en met ons gebede behoort ons antwoorde te kan kry in die toekoms. Frans, die matrieks, wat doen ons met hulle in hierdie tyd? Ek kry hulle verskriklik jammer, David. Jy weet, jou matriekjaar is jou hoogtepunt van jou skoolloopbaan, en ek dink vir baie van hulle is hierdie ding nou op sy kop gekeer. En baie aktiwiteite kan nie normaal aangaan nie. Ek dink nou maar aan goed soos, jy weet, ons interskole, ons wintersporte, matriek afskeide, al daai lekker dinge.
Ons sal baie mooi moet gaan dink hoe ons hierdie jaar vir hulle nog lekker kan maak. Maar natuurlik, die belangrike ding is die akademie. Die akademie, denk ek, is vir hulle bekommernis. Ek glo weer eens, as hulle bietjie navorsing gaan doen het en gaan kyk het na al die goedjies wat beskikbaar is op verskeie media vlakke en platforms, dan kan hulle nog een groot sukses maak. Dit is toch maar jyself wat die sukses maak en bepaal. Die onderwijzer kan help en ondersteun en ouers kan help en ondersteun, maar jyself moet dit gaan doen. So ek glo hulle sal suksesvol wees as hulle bietjie gaan rondkyk en ons speel op al die platforms wat beskikbaar is. Maar ja, die tyd raak nou min, ons begin nou al meer daar verloor en ek dink hulle is angstig om net bietjie kontak te maak met die onderwijzers. Ek wil vir hulle sê, hulle moet nie bekommerd wees nie, ek glo die onderwijzers is reeds in kontak met hulle. Dis nou maar net die vraag wat jy nie altyd kan vraag nie en die ookies wat daar nie die toegang het nie, wat ons graag in die hande wil kry. Ek glo ons gaan binnenkort mekaar weer sien, dit klink vir my hier na die 6de mei toe, beoog hulle om so starig maar seker iets te begin, maar dit is nog als bespiegelinge. Maar ons sal dit nog kan red, ek dink met harde werk sal ons dit kan maak. En ja, soos ek sê, dis in jou hande, so matrix, werk hard, dis in jou hande. Ons beleef het nou aan die gemeente se kant ook, dat ons data en ons ligtheid en so en hardloop baie vinnig uit, soos wat mense vir ons boodskappe stuur en bel en jy gesprekke voer met mense. En ek het nou gehoor van onder andere onderwijseres wat met daal matriekgroepie gereeld op WhatsApp kommunikeer, en sy sê sy bly nie voor met die data koop nie. Ek dink ons sal hulle nuwe ondersteuning moet gee met hulle salarisse, want dit is nogal 'n krisis. Ja, Frans, dan dit is my laaste vraag van môre is, op hoe wyse kan die gemeenskap, en nie net ouers nie, maar ook die gemeenskap vir die skole in hierdie tyd help bid en ondersteun? Weet jy David, ek dink soos almal is ons maar bekommerd oor veiligheid, ons is bekommerd oor die ekonomie, ons weet ook maar nie wat is die antwoorde nie, en ek dink in hierdie moeilike tye is dit vir almal die vraag, die onsekerhede. So ons vra maar dat ons maar bid vir die skole ook, wat ter die veiligheid, vir die onderwijzers, vir die kinders, vir die ouers, dat ons bid vir die ekonomie om te herstel, want geld is 'n bepalende faktor vir sukses. En ek dink dat ons almal maar net ook besef, hierdie ding gaan nie môre, oormôre, anders wees jy, ons het nog 'n lang pad om te volg. Ons is onseker en ek dink ons bly op ons knieë om vir ons Hemelse Vader te vra dat hy ons help met insig en wysheid om hierdie goed te kan bestuur wat voor lê vir ons. Frans, wees verseker, ons bid vir jou, ons bid vir die personeel, ons bid ook vir ander skole in ons land, en ons weet julle het 'n groot taak op hande, maar julle is bevoeg om dit te doen. Dankie vir jou tyd, en jy moet die isolasietyd per kreatief sinvol met jou gesin geniet, hoor. David, ek probeer, my tuin het nou al deurgeloop, my garage, ek is nou al besig om my huis te skuif, so ek dink ons is besig om te wen. Dit is mooi. Dankie Frans, 'n baie mooi dag verder, hoor.